Hallo en welkom hier by Farm Space. Ons is hier op Nampo 2024 hier by Everstar Industries, 'n stalletjie en hulle het nou 'n launch, 'n hele reeks Shantui toerusting. En ons gaan praat met Mark, hy gaan sommer die launch vir ons lei en ons deurvat en vir ons verduidelik wat hy sien. Hy is by Everstar Industries in Centurion, al die pad boot aan wil toe gekom. Kom ons hoor wat sê hy. Dan sê Mark, gaan ek. Hoi, goed self man, welkom. So, kom, Shantui se launch, verduidelik vir my wat hier aangaan. Ja, kyk, ons launch ons twee wheel loaders hierso vandag. Ja. Ons gaan begin hierso met die L36 loader, is ons 3 ton loader. En ons kan voortgaan. Ok. Gaan vir julle hier een wheel gaan. Daar gaat hy nou. Kom, ons staan so'n bietjie terug en kry soms. As hy, ja. Daar is hy. Daar is hy. Sy, so hier is nou ons eerste product, is ons 3 ton loader. Ek kom met die 1.7 bak, hy het een blade op. So, ja, wat is ons een bykie deur, die blade, ja, 1.7 bak, wat sien jy nog? Ja, is ons nieuwe model, so hy lyk bykie meer, jy weet, ons is bykie gechange aan die bodywerk, ja. Die kwaliteit, die arm, al hy goed is lekker sterk. Hy kom uit met die 2 jaar 4000 ure waarborg. Ons support hom reg oor die land, ons het takke reg oor die land ook vir hom en dan gee ons ook 1 jaar service plan ook by op al ons modelle. So hier is nou die 3 ton loader en dan hierdie kant het ons die kant, ja. Ja. Wat is hy nou? Kan hom ook maar drop. Hierdie is ons 5 ton loader. Okay. Ja, is ons billetjie. Ons gaan deur tot en met 6 ton loaders ook, maar as die curtain drop en hy kom uit, ja. Yes, ja. Kom, ons stap sommer hier om die draai. Al sy. Daar is hy. Ja, hy is een billiekie, nee. Yes, ja, hierin kom met die 2.7 Q bak. Hy is optioneel om groter te gaan. As jy nou cool of iets wil laai. Ja. Maar hy kom uit met die rock bucket standaard. Hy kom ook nou uit met jou 2 jaar 4000 ure waarborg. 1 jaar service plan. Ons het my een bykie ook hierso die design verander, like bykie meer modern, bykie meer frisser gemaakt. Hulle kom uit met die Wai-Chai engine, baie populair, fuel efficient, part is beskikbaar reg oor die land. Hulle kom uit met die reverse camera standaard, al twee die modelle. Help my bykie vir die visibility, safety en al die goed. Daai eerste enekie se engine? Is ook een Wai-Chai engine, ja. Okay. Ja, al ons producte recht deur tot met ons powerstars. Gebruik ons Wai-Chai, volop met parte, ja, baie makkelijk om aan te werk. En hulle is ook net iets wat mens moet noem is Euro 2, so hulle het geen computerbox nie, hulle is maar mechanisch, lekker makkelijk om mee te werk. Ja. 100, ek sê jou dankie. Alright, thanks. Daar sê, daar het julle die nieuwe Shantui reeks gelaunch, nou net, hierso by Everstar, ek is blij julle het ingeskakel en om gekyk. Kom praat met hulle, hulle is hierso, hulle is prachtig, hulle is indrukwekkend. En as wat hy gesê het, jy moet langs sy billetjie staan, jy voel klein. Dis langs bys, tot volgende keer.